ek? Kan iemand my net raak sien? Kan iemand my net help? Hier is ek. Hier is ek, Here, gebruik my. Hier is ek. Ek gaan jou gebruik om haar te help. En gee gemeente Wittervuur, bied 'n show aan. Hier is ek. Sondag 25 September 5:00 by die NG Gemeente Wittervuur. Kom vind uit wat se verskil dit regtig maak om jou te volg. Almal welkom. Hier is ek. Om te glo in God se woord. Daar's 'n nuwe